Die Bijbel praat dikwijls van die vreemdelingen, ook soms uitlanders genoemd. Die wat vaderloos is en die weduwee is. Hierdie groepe kan diegene wees waarna Jesus verwys het as een van die geringstes van hierdie broeders van my, Matteus 25 vers 40. Hoe kan ons hierdie soorte mense in ons daar identificeer? Die vreemdelinge van die Bybelse tye was individue wat hulle lande van herkomst moes verlaat, moontlik as gevolg van oorlog of hongersnood. In ons tyd kan dit die miljoene vlugtelinge wees wat behoefte geword het weens omstandighede wat buiten hulle beheer was. Die vaderlooses is kinders wat hulle paas deur oorlog, ongelukke of siekte verloor het. Dit kan ook hulle insluit wie se vaders in tronke is of weens ander redes afwesig is. Dit is nogal 'n uitgebreide behoeftige gebied wat hier ontbloot word. Die weduwees is hulle wie hulle eggenote weens dieselfde redes as die vaderlooses verloor het. Baie van hulle is enkelouers en kan gebruik maak van die hulp wat die kerk kan voorsien. Soos ons hierdie week sal sien, omdat ons die bestuurders van God se belange is, is hulpverlening aan die armes nie net 'n opsie nie. Dit is om die voorbeeld van Jesus te volg en sy gebooie te gehoorsaam. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 18 Februarie.